Soos julle hier agter my kan sien, hier by ons konkawe, ons het een round bar en 2 large wires met elke tweede draad getrek. Jy hoef nie net large wires by mekaar te hardloop nie, jy kan large wire en round bar saam hardloop, hang af weer eens wat die omstandighede jou toelaat om te doen, as dit by die verstelling van die stroper kom. Alhoewel, op mielies en boentjies is die aanbeveel gewense, is round bar, want round bar hanteer die dorsaksie op boentjies en mielies baie sagter as large wire, maar as jy regkom met large wire en jy gelukkig met jou sample en jou dorsaksie, kan jy dit so doen soos hierdie stroper ook is. Indien jy koring plant, onthou om asseblief met jou handelaar te praat, dat hy vir jou 'n stel small wire konkawe kan kry om jou koring te kan stroop. Hierdie lever wat ons hierso het, is die lever wat jy jou router spoed kan stel. Jy het 'n eerste en 'n tweede rad, hang af van wat se spoed jy wil stroop op jou router. As jy 'n vinnige spoed wil stroop, dan gaan jy na 'n tweede rad toe. Om dit te doen, trek ek hom net terug tot 'n tweede rad. Die router net 'n bietjie draai, daar is hy nou in tweede rad. So ek gaan nou 'n baie vinniger spoed op my router kan handhaaf as in eerste rad. Eerste rad is meer stadige spoed vir mielies en boentjies, iets wat jy nie baie aggressief wil hanteer nie. As jy seker wil maak oor wat se spoed jy moet hardloop, hang af wat se gewas jy gaan stroop, asseblief verwys na die operateur se handleiding om vir jou die volledige inligting te gee op wat se spoed om te hardloop om wat se gewasse te kan stroop. Hier nog steeds aan die linkerkant agter by die stroper is ons nou by ons shaker arm gedeeltes. Soos julle kan sien het ons rubber bushes hierso wat gepresfit word. Sou jy sien dat jou bushes begin uitskuif of krake het, asseblief kontak jou naaste John Deere handelaar dat hy vir jou dit kan regmaak. Ook by die shaker arms, as jy sien jy het slytasie hierso wat hy begin wegvreet aan die een kant en nie aan die ander kant nie, asseblief skakel jou handelaar dat hulle die tegnikus kan stuur om vir jou die probleem te kom uitwys en reg te kan maak. So sou jy slytasie aan die een kant van jou siwekas kry en nie aan die ander kant nie, is dit 'n groot moontlikheid dat jou siwekas skeef begin hardloop soos jy stroop. Hy begin skeef hardloop, dan begin hy om een kant vreet. Dit beteken hy sit alignment uit, so jou siwekas gaan op 'n stadium vir jou groot moeilikheid gee, dalk breek of krake kry. As jy dit sien, asseblief skakel so gou as moontlik jou John Deere handelaar, dat hulle 'n tegnikus vir jou kan stuur om dit vir jou te kom regmaak. Hulle het die nodige kennis om die siwekas vir jou te kan align. Die binnekant van die siwekas moet ons asseblief seker maak dat ons shafter en sheaf se louvers skoon, reg, netjies is, dat hulle nie gebuig of gebreek of weg is nie. Dit gaan 'n groot impak hê oor hoe jou grain sample gaan lyk in jou graan tank. En as hulle nie reg is nie en jy stel 5 mil in die cap, kan jy dalk die verkeerde lesings kry van die siwekas af, oordat jou louvers weg of gebreek of gebuig is. So maak seker dat jou siwekas altyd in 'n goeie werkende kondisie is voor ons begin stroop.